Nou, ek het dit so ongeraak toe ek nou met die lys nou gepraat het. Wie van julle, ten spyte van kinders, wie van julle doen nog steeds vandag stupid goed? Dan denk jy by jouself, hoekom het ek dit gedoen? Dit maak nou nie sin. My broer is weer van die soort, as hy iets doen wat hy nie van nou nie apart het met homself. As hy vir hom sê, Jesse Gerrit, kijk hoe stupid is jy. Kijk wat maak jy alweer, apart het met homself. Maar ons allemaal doen goed en dan verstaan ons nie hoekom ons hierdie goed doen. Nou wil jy vat na een tekstvers toe, Psalm 84 vers 6 sê. En ek gaan vir twee bybelsuitjies, eers in die ou vertaling en dan hierdie nuwe vertaling. Hy sê, welgelukzalig is die mens wie sy sterkte in u is. In wie sy hart die gebaande wee is. Nou die Niet-Vertaling sê die volgende, hoe gelukkig is mense wie sy krag in u lê. Die pelgrimstogte leef in hulle gedagtes. Is die Bybel verkeerd vertaal? Maar een sê hart aan een sê dan nou gedagtes. Hoe is dit moontlik? Jy sien, die hart is een pad. Hierdie pad is oop vir lewe en jy sal lewe ervaar op hierdie pad. Maar wanneer dit toe is, blok dit die lewe. Die paaie in ons hart word of oopgemaak of toegemaak deur ons denke. Daarom is dit baie belangrik dat ware transformatie in ons denke gemaakt moet word, want dit is een connectie. Nou, Romeine 12 vers 2 sê, laat God jou verander deur jou denke nie te maak. In Spreker sê hy, dit wat in die mense hart is, kom by sy mond uit. Nee, nee, dit wat in die hart is, bol nie soos een papegaai uit jou mond uit nie, dat jy nie weet wat jy sê nie. Jy dink daaroor, jy weet wat jy sê, en jy sê dit, want dit is wat in die hart is. So, hierdie paaie in ons lewens beïnvloed ons manier van lewe. Nou, as jou pad, hierdie pad is van vrees, gaan jou lewe aangepas word met vrees. Want jou denke pas aan. Die patrone van jou denke, daarom kom Paulus, en hy sê, ook in Romeine, moet nie gelijkvormig word aan die wereld nie, die Engels sê dit so mooi, moet nie laat die patrone van die wereld jou denke beïnvloed nie. Want as dit jou denke het, het dit jou hart. Daarom kan mense nie lekker verstaan hoekom mense nie lekker kan connect met hulle self en dit wat rondom hulle gebeur en selfs met die kerkie. Want hier is die probleem. Ons is baie keer submarine christene. Ek kom net op wanneer dit nodig is om gesien te word. Op 'n Sondag
dat ek hier poogtig is, ekie. Oeh, ek is so soet, ek kan een cupcake van my maak. Maar in die week, is my denkpatrone, my hart, een ander stoor. En dan leef ek in botsende belang met myself. En ek maak myself so ongelukkig, omdat my hart en my denken nie ooreenstem met mekaar. Nou kom die psalm en hy sê, Heere, ek weet wie is en ek weet ek er in nie is, maar help my dat die paaie van my hart reg uitgewerk word, dat die paaie van my denken reg uitgewerk word, want dis daar waar die lewe deur gevloei word in my lewe. Dis daar, mense besef het nie, dis daar waar die vyand ons aanval. Dis daar waar ons een besluit maak of ons vir die Here gaan leef of nie. Maar nou is die probleem. Baie van ons leef net een kop godsdienst. Ons leef net een kop godsdienst, want alles moet vir ons sin maak in op 'n sekere manier. En ons sluit ons hart uit. Raak ons hier gevoellose, kliniese godsdienst persoon. Dis daai nie ou wat almal wil judge en almal wil, ek het nou ook nog iets so uit te doen gehad. Maar dan die ander kant, ek kan jy die mense wat net met die hart, dan kan jy daai hyper gevoelige mens wat alles wil voel. En as jy hulle sien aan hulle, God nooi ons om in een balans met ons denken en ons hart te leef. Wat ons het nodig, dat ons met ons kop en ons hart God sal aanbid. Want die kop is nodig dat ons die regte goed sal implementeer in ons lewe. En ons het die hart nodig, want dit is daar waar ons God ervaar en hoor en rigting kry in ons lewe. Maar haak die een uit, dan word die ander een met mure gebou. So is het nodig dat die pad reg gevoel word na mekaar toe, so dat as die pad reg gecommunikeer na mekaar toe, sal die pad na buiten toe ook rechts wees. Kan jy nou verstaan, hoekom is daar so baie siek mense in die kerk? Want die pad van communicatie is nie gereg gecommunikeer nie. En is nodig dat ons het sal reg gecommunikeer met mekaar. Hoe doen ons dit? Ons denke bou baie keer mure en ons raak afgesonder. Nie reg afgesonder volgens wat die Bybel wil hê, ons moet afgesonder nie. Ons raak afgesonder so dat ons nou juist goed vir God is nie. Nou hier is goed vir mense is nie. Want ons is bou met mure. Ek en my huiskapaak nou hier weer baie woord het. En nou raak ons verlore vir die wereld, vir onsself, vir die familie, vir dit wat saak maak. Maar hoe gaan ons uit die ding uitkom? Geloof, gewoontes, help ons om ons hart oop te maak en die mure af te breek. En dit is geloofsgewoontes, is om die regte goed te doen aanhoudend. Byvoorbeeld, ek bid nie net wanneer ek God nodig het in my lewe nie. Wanneer ek
een paar lijntjes nodig het, dan bid ek vir God vir een paar lijntjes. Dis al wat hy in my hoor nie. Geloofsgewoonte beteken dat ek in verhouding met God sal staan en ek bid omdat ek in verhouding met hom staan. Ek kerk toe gaan nie omdat ek moet nie, jy hoef nie, maar dat ek kerk toe sal gaan omdat ek in die gewoonte is om myself te beoefen sodat die paaie van kommunikasie reg oop sal wees. Geloofgewoonte is om gedeeg deur bewus te wees en jy oefen jouself in. Hoor mooi, dit is baie belangrik vir hierdie tyd van die waarin ons leef. Ek beoefen myself om gedeeg bewus te wees dat God saam met my is. Wat ons vergeet het. So ek moet my gedeeg inoefen om te weet dat waar ook al ek gaan en wat ook al ek doen, God met my. So ek wil jou uitnooi vandag om dit wat jy dalk verloor het weer in plek te kry. Ek wil jou uitnooi, jy dalk die gevoel van die lewe verloor, dat jy die paaie van kommunikasie sal oopmaak, dat jy God sal nooi om jou te help op die paaie in jou lewe te bou, as die paaie van daar afgebreek is. Ek wil jou uitnooi om net weer bewus te word van God met jou is. Jy, baie dankie dat jy met ons praat. Help ons om ons gedagtes, ons hart op u te rig. Gefokus te wees dat God met ons is. Help ons om hierdie lewe te leef wat 'n lewe is in lyn is met dit waarna toe God ons geroep het. Help ons Here om uit te gaan in hierdie lewe met die regte harts gevoel, maar met die verstand wat vir ons help met rigting. Bid ek vir elkeen hier dat jy vir ons sal lei in hierdie lewe. En ek dank jy daarvoor in Jesus naam. Amen.